Paradox daar Stellenbosch en vrienden wat ingeskakel is bij ons. Het is zo lekker om jou te kan verwelkom vandaag en saam met jou in te klim in die woord en ook vanochtend. Vanochtend gaan Henny van Vier voor ons verder vat in die historie wat ons oor Daniel se lewe kyk en mense wat vastgevang was in Babylon, wat ons uit hulle lewens kan leer, zodat ons zichzelf kan positioneer in hierdie lewe om in oorvloedigheid te kan leef. Maar voordat ons daarbij kom, wil ek vinnig vir jou net sê, ons is opgewonde dat ons ons eerste tree kan neem om saam as gemeente weer bij mekaar te kan wees, soos wat jy weet is ons reeds bezig om by Thursday Scarecrow tot die 4 Oktober bij mekaar te kom vir inrydienste. En die 11 Oktober gaan ons weer saam bij mekaar kom bij die Droogstijd Theater, waar ons saam as gemeente saam kan aanbid en ook saam in die woord kan inklim en saam community kan heen. Ons is so opgewonde daaroor om jou daar te kan verwelkom. Wat belangrijk is, is dat jij vir dit sal registreer. Onder die beschrijving van die video sal jy sien, daar is een skakel wat jy kan gaan klik om te registreer vir die dienst. En is noodzakelijk dat ons die getalle inkry voor die tijd, zodat ons kan voorbereid vir dit om bij al die regulaties wat op die oomblik daar is, in te skakel en zeker te maak, ons volg die reels reg. So maak seker, jy registreer daarvoor, ons is opgewonde om jy die 11de Oktober daar te verwelkom. Dan vir ons jongvolwassenes. Ons jongvolwassenes is die groep mense wat klaar gestudeer het, begin werk het, verloof is en dalk pas getrouwd is. Ons het 'n community vir jou. En ons gaan die 4 Oktober, waar ons so 'n bietjie saamkuier, daar is 'n braai wat gaan gebeur en is 'n geleentheid vir jou om in te skakel by die community op 'n platform wat vir jou gemaklik gaan wees. So jy sal sien, Mornay se nommer is hieronder. As jy deel van dit wil wees, as jy nog nie daarvan weet nie, jy wil meer inligting daarvan hê, asseblief, kontak hom en ons wil jou graag daar verwelkom en jou deel maak van hierdie dinamiese gemeenskap. En dan is wat ons denk aan, net oor gedachte oor hoe ons gee en insaai in Godse Koninkryk. Dokter Dio is een familiegemeente waar ons saam op die einde van die dag bezig is om Godse Koninkryk te vestig in ons stede. En hoe ons budget saamgestel is, dat daar percentages van ons gemeentes bij mekaar gedra word om nieuwe campuses soos ons campus te kan plant in Stellenbosch. En wanneer ek en jy gee, weet ons, ons is net bezig om vir ons gemeente te gee, maar ons is bezig om een bijdra te gee op die einde van die dag vir die groter prentjie van dit wat die Here mee bezig is in Dokse Dio. En soos wat allemaal in Dokse Dio bezig is om saam by te dra, gee dit een geleentheid vir ons om hierdie nieuwe gemeente te kan vestig in ons stad. Want ons het 'n passie daarvoor om te sien dat Godse Koninkryk gevestig word, dat mense wat buiten verhouding is met om die goeie nuus van Jesus sal ontvang, dat die sistemiese gebrokenheid wat in ons samelewing is, dat ons as gemeente onsself sal positioneer in ons stad, om op die einde van die dag te sien dat Godse Koninkryk so gevestig word en dat die seer wat daar is in ons stad aangespreek kan word deur die teenwoordigheid van sy liggaam. So wanneer jy gee, is dit waarvoor ons besig is om te gee. Ons is besig om te gee om Godse Koninkryk te vestig in ons stad. En as jy nog nie die spring gemaak het om elektronies te gee nie, wil ek jou vra om asseblief so te maak, om seker te maak dat jy so kan gee en met vrymoedigheid. En ek vertrou, sodat jy, soos wat jy die Here intrek in hierdie storie en dat jy sal getrou wees en sal gehoorsaam wees op dit wat hy vir jou sê om te gee en laat hierdie seën daarvan sal beleef. Ons gaan nou in die woord inklim saam met Henny van Vier, die leier van ons gemeente hier so in Helderberg. So maak oop jou Bybel en kom ons klim saam in die woord vandag. Wel, goeiemôre. Ons is bezig met die reeks wat ons noem oorweldig. En in hierdie reeks van oorweldig kyk ons na Daniel se lewe en ons sien hoe dat daar omstandighede was in sy lewe wat hom oorweldig het. Maar ten spyte die feit dat hy baie keer in omstandighede gekom het wat oorweldigend gevoel het, het God altyd gekom en op 'n manier saam met Daniel gejourney, dat Daniel nie net oorleef het nie, maar voorspoedig geleef het. Uit Daniel se lewe leer ons 'n klomp stories. En een van die stories wat ons leer is die storie van hoop. En vanmôre gaan ons in oorweldig kyk na die boodskap van hoop. Nou, om het vir jou makkeliker te maak en so bietjie meer insicht te gee, het ek 'n klomp skrifte vir jou gereed gekry wat op die skerm verskyn en jy kan hierdie skrifte op jou eie tyd gaan deurlees. Dis alles skrifte wat betrekking het op vanmôre
se boodskap. So neem die vrymoedigheid, neem dalk 'n fotootjie van al die skrifte en iewerste in jou stilte tyd deur die loop van die week, lees 'n bietjie saam met ons oor die storie van Daniël en die storie van hoop. Nou, Daniël was 'n man van hoop gewees. Hy het met hoop geleef. As jy dink vandag aan hoop, dan dink ons baie keer aan hoop soos ons hoop die bulle wen, of ons hoop ons gaan 'n lekker vakansie, of jy weet, is amper daai wishful thinking tipe van hoop. Die ander kant kan ook waar wees, dat ons sê nie, maar wag, hoop is dalk nou nie wishful thinking nie. Hoop het dalk iets te doen meer met positiewe denke. Ek moet my denke reg kry, en as ek my denke reg het, ek kry myself fiks hier so mentally. En as ek dit reg kry, weet, gaan ek wen, ek gaan hierdie ding oorkom, en ek dit bring vir my hoop. Maar dit is nie Bybelse hoop nie, en dit is definitief ook nie die hoop wat Daniël meegeleef het nie. Die hoop wat Daniël meegeleef het, was gesetel in 'n vaste oortuiging in God se goedheid, God se karakter, God se uitsprake oor sy lewe, en dit het vir hom hoop gegee. Hy het sy lewe ingerig op sterkte van hierdie absolute vaste oortuiging wat hy gedra het. Ten spyte van negatiewe omstandighede, was daar 'n wete diep gegrond in Daniël se lewe wat vir hom hoop gegee het. Nou, hierdie hoop is dieselfde hoop wat Paulus van praat as Paulus skryf. Hy sê, hy praat oor die wederkoms van Jesus Christus. Dan sê hy, praat hy van die wonderlike hoop waarop ons lê in die verwagting van die feit dat Jesus weer sal kom. Nou, wanneer Paulus oor daai hoop praat, dan is dit nie asof Paulus kom en hy sê, jy weet, ons hoop, ons hoop Jesus kom, ons hoop regtig, ons hoop hy daag op, ons hoop. Nee, Paulus kom dan sê hy, hierdie hoop is 'n vaste oortuiging, 'n wete, 'n ingesteldheid, 'n geloofsuitroep. Ek weet, Jesus Christus kom weer. En omdat ek dit weet, orden dit my lewe. Dit maak dat ek na prioriteite anders te kyk. Dit maak dat ek my uitkyk op die lewe verander. Dit maak dat ek selfs in 'n tyd van krisis anders te kyk. Ja, hierdie hoop maak dat ek anders te optree. Hierdie hoop het gemaak dat talle mense bereid was om hulle lewe af te lê ter wille van die evangelie. Dis hierdie hoop wat ons ook sien wat teenwoordig was in Daniël se lewe. Dis hierdie hoop wat gegroei het in sy lewe en gemaak het dat hy die persoon was wie hy was. Nou, hierdie hoop kom nie oornag nie. Hierdie hoop kom soos wat jy saam met God 'n pad stap, in gehoorsaamheid saam met hom 'n pad stap. En waarskynlik, as ek aan my lewe dink, het daai hoop deurgebreek die oomblik toe ek my knie die eerste keer buig en sê, Here, vergewe my. Ek ken U nie. Ek is verdwaald sonder U. Ek is 'n sondaar sonder U. Maar Here, vergewe my, maak my U kind, Here, en help my om te wandel binne dit wat U in gedagte het vir my lewe. In daardie oomblikke het die eerste treukie van hoop in my lewe begin. En van daar af, soos dat ek met God 'n pad gestap het en in gehoorsaamheid saam met hom hierdie lewe tegemoet gestap het, het ek tree vir tree God se goedheid leer ken, God se getrouheid leer ken, sy karakter verstaan, het ek my identiteit in Christus al hoe meer en meer ontdek, en juis dit, soos wat ek met hom 'n pad stap in gehoorsaamheid, het daar hoop gegroei ook in my lewe. Nou, dink 'n bietjie hieraan. Met Daniël, hy's 'n jong seun, tienerseun. En in daardie oomblikke van 'n jong tienerseun het hulle hierdie ervaring, 'n vyandige volk, Babilonië, val Jerusalem in. En dis die Babiloniërs wat voor die voet mense doodmaak, die dorp stroop, die stad stroop, in die tempel ingaan, die tempel stroop,
jong manne en jong vrouwen met kwaliteiten in boeie sit, as ballinge vat na vreemde land toe. Daniel is een van hulle. En het was hoogst onwaarschijnlijk dat Daniel op daai stadium als een jong tiener sien kon uitroep en sê, hoorie maar, God is ook in hierdie. Sien dat Godse hand ook in al hierdie goeders was, want je weet, later, as Daniel een bietjie ouder is, dan skryf hy die boek Daniel. Dan sê hy, ek wil vir jou sê, moenie dink aan die Babyloniërs wat Jerusalem ingeval het. Moenie aan dit dink, is 'n tragediese oorwinning van die kwaad oor die goeie nie. Hy sê, kom ek sê vir jou, dink aan dit en sien Godse hand in dit van die begin tot die einde. Ja, selfs in dit wat negatief lyk, is God besig om sy wil te laat geskied, sy koninkryk te laat kom. Maar as 'n jong tiener seun, dink ek moes hy angsvallig gewees het, toe 'n vreemde vyandige mag sy stad inval, hom in boeie sit, wegvoer na vreemde plek toe. En verseker kon Daniel nie die hele prentjie daar sien nie. Maar hier is die geheim. Daniel het 'n pad met God gestap as 'n jong man. Daniel het geleer wat het is om getrou en in gehoorsaamheid God te dien, en hy het Godse goedheid ontdek en ontmoet te midde van die feit dat hy 'n balling was. En hy het ontdek, hoorie, maar God is by my, selfs in my ballingskap is God by my. En hy het begin sien hoe Godse wil in dit alles is. Daniel kon later uitroep, sien Godse hand in dit alles. So, teen die tyd toe Daniel 'n ouer man was, in sy 60s, toe word hy in die leeukuil gegooi. En toe in die leeukuil gegooi het, het hy al so gegroei in 'n verstaan van God se woord oor sy lewe, God se karakter, wie God se karakter is, dat Daniel daar gesê het, of ek leef of ek sterf. Hy het nie geweet wat lê vir hom en wag nie, of het lewe of dood is nie. Hy het nie die uitkoms geken nie, maar hy het een ding geweet, dat God, of ek lewe of ek sterwe, ek is in sy hand. En God kan uit die negatiewe die goeie ook werk, God se koninkryk kom, ook in my lewe. En met daai ingesteldheid het Daniel gelewe, en dit het hom 'n hoopvolle mens gemaak. Daniel leer vir ons wonderlike lesse. Hy leer vir ons lesse van oorwinnings. Hy leer vir ons lesse van vertroue. Vertroue wat lei na hoop toe. Jy weet, ek onthou so 'n paar jaar terug, nou kan ek net dit sê, jy weet, daar sekere rugby spanne teen wie jy nie wil verloor nie. Elke persoon wat 'n rugby ondersteuner is, daar's 'n preferred team vir wie jy teen hulle. Jy kan teen enigiemand anders te verloor, maar jy wil nie teen hulle verloor nie. Nou vir my is dit dat die Springbokke verseker nie teen die Aussies, die Australianers moet verloor nie. En is een van die spanne wat ek net voel, as ons kan enigiemand anders verloor, maar ons kan nie hierdie ouens verloor nie, ons moet wen. Nou ek onthou, daar was 'n spesifieke wedstryd gewees, waar ons Springbokke net nalskraap voor was. En ek onthou, dit was so hier na by die einde, inteendeel, dit het so half in beseringstyd ingegaan. Die Australianers, die Aussies was op die aanval gewees, hulle is die heel tyd besig gewees op die doellyn. Kort, dan lyk het of hulle deur is, en as hulle 'n 3 druk is, het verby, ons sal nie weer kan terugkom nie, dan het hulle gewen, en ek het op die punt van my stoel gesit, ek is dan op, dan af, dan keer, en ek het myself so ingeleef in hierdie wedstryd, en toe die eindvlakkie eventueel plaas, spring ek op, en ek skree, yes, victory, slaaks genoeg, jy weet, daai jare het ek nog 'n videomasjien gehad, en ek het die wedstryd opgeneem, en ek stoot hom terug, en ek kyk hom weer van vooraf. Die interessante ding was, ek het opgemerk, ek sit nie weer so op die punt van my bank nie. Ek sit nie meer in naalskou, en spannend vol, en op en af, en nee, ek sit rustig terug, gemaklik, ek weet wat die eindtelling is, ek weet wat gaan gebeur, en skielik geniet ek, en het is lekker om net met 'n ander oog na dit te kyk. En daar het by my gedrop, dat die feit dat ek weet wat die eindprentjie is, maak dat ek anderste omstandighede interpreteer.
Ouwens, ons als christenen weet wat die eindprentjie is. Ons weet wat sy woord oor ons leven communiceert. Ons weet dat ons is mede-erfgename in Christus Jesus. Ons weet ons leef met herstelde identiteit in Christus Jesus. Ons weet ons leef met een afgehandelde werk aan die kruis. Ons weet ons staan in herstelde verhouding met God die Vader. Ons weet dat ons in sy hand is. En hierdie wete dat God sy koninkryk sal kom en die poorte van die hel sal het nie oorweldig nie, behoort iets van een rustigheid en een veiligheid ook te gee, waar ons sê lewe of dood, wat ook al my pad langs kom, daar is niks wat my uit sy hand uit kan vat nie, en net hierdie wete maak dat ons met een hoop leef. Een anderste hoop is, as wat enig iemand anderste kan hê. Vrees en pessimisme maak nie baie sin, wanneer jy leef gefokus op sy karakter en jou posisie in hom en hy in jou nie. Nou, terug net na Daniel, toe opwees Daniel kon toch nou nie opgewonde gewees het oor die gedachte dat sy land binnengeval is, sy dorp binnen, sy stad binnengeval is, die Babyloniese oorwinning nie is. Nie asof hy sê, well yes, oor dit nie. Dit het sy leven onderste boog gekeer. Hy het aande om waarschijnlijk gehuil van frustratie en van depressie. En dit is deel van menswees om dier hierdie goeders te werk. Maar Daniel het ook God sy beloftes geken. Hy het sy woord geken. Hy het geweet wat God gesê het. Hy het geweet dat God die volk gewaarsku het. En hy het geweet dat God ook gesê het, maar hy sal ook weer herstel bring. So Daniel het 'n wonderlike keuse gemaak. Hy het 'n belangrike keuse gemaak. Daniel het gekies om te leef gefokus op God se uitsprake oor hom. Daniel het deur die lens van geloof en hoop gekyk. En die manier wat hy deur die lens van hoop en geloof gekyk het, was om toe te laat dat hy gefokus het op die waarhede van God se woord. Daniel het God vertrou. Hy het in sy karakter geglo, hy het in sy krag geglo en hy het in die uitsprake van sy woord geglo. Hierdie was goed wat geloof en hoop by hom geaktiveer het. Hy het nie na Babylon se tydelike sukses gekyk as 'n oorwinning nie. Nee. Hy was gefokus op God se uitspraak, God se wil, God se woord. En met geloof het hy vorentoe beweeg, tree vir tree. En ons sien hoe dat die Here hom gehelp het. Gehelp het om nie net in 'n krisis te oorleef nie, maar voorspoedig te leef. Jy sien, die lens van hoop en geloof is die enigste manier om sin te maak wanneer alles om jou uit mekaar val. Om sin uit die sinnelose te maak. Hoe bid ek vandag vir jou, as jy sit in omstandighede waar die lewe nie sin maak nie en alles om jou voel of het uit mekaar val, wil ek jou aanmoedig en vir jou sê, kyk deur die lens van hoop en geloof en laat toe dat geloof kom deur die hoor van sy woord. As jy sy woord hoor, as jy weer fokus op die uitsprake van wat hy sê oor jou lewe, bring dit hoop en dit bring geloof soos wat het by Daniel gebring het. Nou, ek wil jou waarsku vandag, dat hoop is een van daai goed wat so bietjie kan lek, en die manier hoe hoop kan lek uit jou lewe, daai tankie van geloof en van hoop, is dat ons blootgestel word aan wat ek wil noem, hoopvreters. Dat is goed wat jou hoop wil kom steel, wat jou hoop wil kom wegvat. Hierdie hoopvreters kan het klomp goed wees. Ek dink maar vanmorgen aan negatieve omstandighede wat jy in bevind. En die fokus na dit word so groot dat jy eerder op dit as op God se uitspraak en woord begin fokus. Ek dink aan slegte nuus. Weet, rumors. Dit is nie heeltemal die waarheid nie, dit is 'n rumor, maar jy ontstel so en jy fokus op die rumor, maar jy fokus nie meer op die waarheid van die woord nie. Kyk nie meer deur die lens van geloof en hoop nie, en dan kom jy achter, hoor jy, dit steel so bietjie my hoop.
Jy kan maar nie in die media aan sit, of die sociale media aan sit, en kyk een bykie daar, en dan kom jy achter, maar hoor, hier is daar een klomp goed, wat my hoop wil vat, negatieve omstandighede, negatieve gesprekke. As ek, soos Daniel, geloof en hoop wil beleef, het ek nodig om ook iets van sy voorbeeld te volg. Een voorbeeld wat Daniel nie toegelaat het, dat die omstandighede van ballingskap, dat die gesprekke van mens wat saam met hom in ballingskap was, dat die rumors, dat die negatieve ervarings, hy het nie toegelaat dat dit die aandag sy fokus geniet nie. Maar Daniel, in steede daarvan om op die probleem van ballingskap te fokus, het hy op die verhouding en die uitsprake van God gefokus. Dit het vir hom een hoopvolle mens gemaakt. Dit het bepaal hoe hy sy leven inrig, hoe hy sy leven vorm en die pad wat hy gestap het. Ja, hier die hoopvreters kom ons allemaal sy pad langs. En iewers te trap, elkeen van ons, in die struik van een hoopvreter. En die resultaat, die uitkomst van wanneer ek in die struik trap, wanneer ek my oor te veel leen vir roemers en te veel leen vir slechtenies en te veel focus op die negatieve en steede daarvan om te focus op Godse woord en die uitsprake van geloof in my leven, die woord wat geloof activeer en hoop activeer in my leven, die oomblik wat ek in die struik trap, dan kom ek achter, hoor, hier gebeur iets. Ek begin meer te focus op die probleem as op God. Ek begin achter te kom, hoor, maar ek lê aan die aande en rondrol, en ek begin my bekommer oor goed wat waarskynlik nie is gaan gebeur nie. Maar erger, indien daai goed sou gebeur, vergeet ek in daai omstandighede en in daai oomblikke, maar hoor, God is by my. God is met my. Selfs al gebeur hierdie goed, die Here is daar. Hoeveel van ons ken Psalm 23? Die Here is my herder. Het goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Ons sê al gaan ek deur die dal van doodskade wees. Ek sal geen onheil vrees nie. En ons maak al hierdie uitsprake en ons ken dit. Ons kan hom quoteer, ons kan hom sê. Maar baie keer wanneer ons in 'n oomblik van hoopvreters beland, vergeet ons van hierdie. Ons vergeet van hierdie waarhede. Ons laat nie toe dat hierdie waarhede geloof en hoop in ons lewe activeer nie. Ons is so gefokus op die negatieve, op die goed wat aanspraak maak op ons lewe, dat ons nie die God sien in wie sy hand ons is nie. Ons allemaal ken die skrif wat sê, hy sal my nooit begewe en my nooit verlaat nie. En soms in 'n krisis is dit nie 'n waarheid vir my nie. Ek is so gefokus, so my aandag op die krisis in plaas van op die God wie ek volg. Week dien. Ja, ek wil jou vandag uitdaag, dat jy sal leef met geloof en met hoop, en dat jy sal toelaat dat hierdie geloof en hoop gebou sal word deur Godse uitsprake in jou lewe. God roep ons om hom te vertrou. Om hom te vertrou dat hy vir ons sal sorg in alles wat ons nodig het, dat hy die God van die mossie is en ook my en jou God. Nou, ek dink Daniel, jy weet, as Daniel alles moes vooruit gesien het, vijandige volk val die stad in, stroop die stad van alles wat kostbaar is, in die tempel in, stroop die tempel, jong mense word gevangene geneem, in boeie gesit, Daniel en sy vriende word weggevoer, in 'n vreemde land, 'n vreemde plek, waar hulle vijandig gesind was, teenoor dit wat vir hulle kostbaar was, hulle godsdienstbelewenis, hulle ervarings. Daniel word geforseer in die donkerte van okkulte in. Hy word geforseer om 'n taal te leer wat hy nie ken nie, om 'n koning te dien wat hy nie ken nie. Hy word geforseer om diens te doen in 'n omgewing waar hy nie eintlik wil dien nie. Sy naam word verander. Sy identiteit word verander. Ek dink as Daniel hierdie goed moes sien vooruit. Jy weet, ek weet nie, maar ek dink ek sou tipe van 'n senuwee in een storting gekry het, as ek al die goed moes gesien het, uiteindelik in die brandende oond gegooi, vir die leeu's gegooi, en ek dink as Daniel dit alles moes sien vooruit, ek weet nie of hy het so gemaak het nie, maar toch, die story van Daniel is dat, elke keer, in die grootste van krisis, dan daag God op die mees
indrukwekkendste, onvoorspelbare, verrassendste manier daar God op. En as ek moet terugdink in my eie lewe, is ek so dankbaar om vir jou vandag te kan sê, dat God het met baie kere en baie tye, onverwags en onvoorspelbaar in my lewe net opgedag. Nie dat hy weg was, hy was altyd daar. Hy is altyd teenwoordig en ek is altyd by hom, maar in sy manifestasie van sy krag en sy goedheid, het hy op 'n manier opgedaag, wat my so verras het. Miskien sit jy vandag in 'n krisis. Miskien val jou lewe uit mekaar. Ek wil vir jou sê, leef met die uitsprake van sy woord. Leef, soek om, laat hoop en geloof in jou lewe gevorm en gebou word. En God het die manier om op te daag op maniere wat ons nooit verwag nie. Ja, dis die story van geloof en dit is wat hoop by Daniël gebring het. Die wete dat God opdaag, lewe of sterwe, God daag vir my op. Hy is daar. Nou, die beste manier natuurlik om hoopvreters te oorkom. En dis die voordeel wat ons waarskynlik selfs bo Daniël het. Die beste manier is om te kyk deur die lens van die kruis. Dis wanneer jy deur die lens van die kruis na jou omstandighede kyk. As jy iets van 'n oorweldig beleef in jou lewe, oorweldigende emosie het, 'n oorweldigende situasie het, wil ek jou uitdaag om eerstens deur die lens van die woord te kyk, maar in die tweede plek deur die lens van die kruis te kyk, want dit is deur die lens van die kruis wat jy God se onverdiende genade en liefde gaan sien. Dis daar waar jy gaan sien dat hy die eerste tree gegee, hy het eerste initiatief geneem, toe ons nog sondaars was en ver van hom was, het hy initiatief geneem om uit te reik na ons toe. Ons het niks gedoen, sodat hy die eerste tree sou gee. Ja, ons sien deur die lens van die kruis onverdiende genade, onverdiende liefde en dit maak dat ek hoop kry. 'N God wat my onverdiend liefhet. Nie kyk na my performance, my prestasie en op die basis van dit my help nie, maar help my vanuit die wete dat hy is 'n God wat liefdevol is. Ja, dit is hierdie deur die lens van die kruis wat maak dat ek skier voel in hom. Is deur die lens van die woord wat daar hoop kom, deur die lens van die kruis wat haar liefde my hart is, 'n waarborg van wie ek in hom is en hy in my. Maar as 'n laaste lens, dis die lens van die leë graf. Want die lens van die leë graf sê vir my, God is magtig. God is in staat. God is in staat, hy wat uit die dood uit opgestaan het, wat die dood self oorwin het, die dood kon hom nie gevangenskap hou nie. Hy wat magtig en almagtig is, hy is in staat om uit dit wat negatief nou lyk, die goeie te bring. Om uit die verkeerde, uit die boosheid geregtigheid te bring, uit die onreg geregtigheid. God is in staat. God is in staat om situasies te verander. Hy is. Wanneer ek my Babylon ervarings het, wanneer ek my oorweldig ervarings het, het ek nodig om sy woord uitsprake te verstaan. Daar waar hoop en geloof gevorm word. Ek het nodig om deur die lens van die kruis te kyk en sy warm teer liefde te voel en te ervaar. Ek het nodig om deur die lens van die leë graf te kyk, want is daar waar ek bewus word van sy krag opstanding ook in my lewe, dieselfde krag wat ook in my lewe aan die werk is. En dis waarom ek dink Paulus bid en hy sê, ek bid so dat julle oë sal oopgaan en dat julle die volle implikasie sal verstaan van die kruis, maar ook van die leë graf. Mag jy dit nie mis nie. Dis sy liefde, sy krag wat in jou lewe werk. Nie alleen is hy lief vir jou nie, maar hy is ook in staat om jou te help. Kom ons bid saam. Here, dankie vir geloof en hoop en liefde wat in ons lewe wil werk. Vandag wanneer ons spesifiek praat oor die hoop, bid ek vir mense wat hopeloos is, dat hulle hoop sal kry. Hoop gebaseer nie op 'n wensdenkery nie, nie op positiewe denke nie, maar hoop gebaseer op 'n vaste oortuiging van wie U is
en u uitsprake oor ons lewe. Help ons om deur die lens van die kruis te kyk. Help ons om deur die lens van die leë graf te kyk, sodat ons u liefde en die krag sal ken en verstaan. In Jesus naam. Amen. Hierdie boodskap is 'n boodskap wat mense se lewens kan verander. En ek wil jou nooi tot 'n stukkie evangelisasie nou in hierdie oomblikke. Wil jy nie asseblief hierdie boodskap like en share nie, want met hierdie handeling kan jy talle mense se lewe raak en bereik. As jy op YouTube kyk, wil ek vir jou vra om te subscribe. Dankie dat jy saam met ons evangeliseer. The chasm lay between us. How high the mountain I could not climb. In desperation I turned to heaven and spoke your name into the night. And through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Could imagine so great a mercy. What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, and I'm yours forever. For Jesus Christ, my living. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope.
En eintlik jou verder gevat het in jou story en jou pad wat jy saam met die Here stap. En vooral in hierdie tye, wanneer het gaan oor hoe om te floreer in hierdie lewe, vertrou ons dat hierdie story jou gehelp het. En as ons jou kan verder bystaan, ons is nader aan jou kan staan, as ons saam met jou kan bid, met jou kan connect, ons wil so graag tyd saam met jou spandeer oor 'n koffietjie en saam net gesels deur hierdie dinge saam met jou bid. So as jy net vir vrymoedigheid wil neem om met ons kontak te maak, ons kontak details sal nou op die skerm verskyn en ook verskyn onder in die beskrywing waar jy net met ons kan kontak maak. Ons wil graag by jou uitkom. Nou wil ek jou ook vra om, as jy nog nie ingeskakel is op ons sosiale media platforms nie, om so te doen, om op Facebook, op Instagram te gaan klim, om seker te maak dat jy al die noodsaaklike inligting kry van dit wat volgende in ons gemeente gebeur. Ek wil jou ook sommer vra om dit te like en te gaan share, want soos wat ek en jy besig is om dit te share op sosiale media platforms, stuur dit eintlik die boodskap van Christus daar buitekant en dit gee dalk vir iemand wat net nodig het om daai boodskap te hoor. Gee dit dalk vir hulle die geleentheid om dit te hoor en dan te kan reageer in verhouding met Jesus. Mag jy 'n ongelooflike lekker week hê. Ons sien uit om jou volgende week weer hier by ons te hê.